Dames en heren, baie welkom bij vandaagse vrijheidssessie. Ons gaan vandaag praat oor die heerskappij van die Here. My naam is Henry Hofmeyer en ek is die pastoor van ons Afrikaanse familiegemeente. En dit is vandaag voor mij een absolute voorrecht om hierdie sessie te mag aanbied. Matteus 6 vers 24 sê, niemand kan vir twee baase gelijktijdig werk. Hy sal die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor hê en vir die ander een afskeep. Julle kan nie God en mammon. Dit is my altyd interessant as ek hoor hoe die Here sê ons kan nie twee gode dien nie. En dan sê hy nie ons kan nie God en die duivel dien nie. Hy sê ons kan nie vir God en vir Mammon dien. Dis so asof die Here sê die duivel is oorwin, hy het nie meer hou vas oor jou nie, maar die liefde vir geld kan vandag hou vas op jou en my hê. Maar die Bijbel maak het duidelijk dat ons kan nie twee gode gelijktydig dien nie. Ons kan nie vir God dien en vir Mammon dien nie. Die woord van die Here maak het so duidelijk dat ons moet een God dien. Ons moet ons hele hart en al ons liefde net vir hom gee. Die Here is lief vir jou. Hy is crazy oor jou. Hy kan nie ophou dink aan jou. Die woord van die Here sê dat selfs die hare op jou kop is getel en genommer. Die Here dink constant aan jou en hy is lief vir jou. Die Here wil 'n intieme verhouding met jou hê. En daai intieme verhouding met die Here begin die dag wanneer ek en jy hom die Here en die meester van ons lewens maak. Wanneer hy die enigste een is wat ons dien. Wanneer ons net vir hom lief is. Spreuke 3 vers 5 en 6 sê, vertrou volkome op die Here en moenie op julle eie insigte staat maak nie. En kom en ken hom in alles wat julle doen en hy sal jou pad gelyk maak. Die Here sê dat daar 'n plek waar ek en jy hom kan ken. En hy nooi ons vandag uit na daai intieme verhouding. Hoe beter ek en jy die Here leer ken, hoe makliker raak het vir ons om hom ons Here en ons meester te maak. Hoe makliker raak het vir ons om hom te volg met alles binnen ons. As jy vandag op 'n plek is waar jy sukkel om die Here te vertrou, moet dit vir jou wys, daar is nog soveel wat jy kan leer van die Here. Jy kan nog soveel nader aan hom beweeg, want hoe nader aan jy aan hom kom, hoe makliker kan jy hom volg. God is net goed. Psalm 119 sê, U is goed en U doen goed. Leer my U voorskrifte. Wanneer ek en jy besef hoe goed God is en hoe goed sy planne vir ons is, dan is ons natuurlike reaksie om hom te vertrou. Die woord van God sê dat slegs ongelowig is hulle bekommer oor die dag van môre. Matteus 6 sê, julle moet julle dis nie bekommer oor en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle al hierdie dinge nodig het. Die Here is 'n waarmaker van sy woord. En sy beloftes oor jou lewe vandag is ja en amen. En hy is nie 'n mens dat hy kan jok nie. Hy sê vandag dat hy is vir jou. En hy wil in 'n intieme verhouding met jou wees. Wil jy nie vandag op 'n plek kom waar jy jou hart oopmaak en sê, Here, ek wil u volg met alles binne my. Kom help my in areas waar ek miskien twee gode begin dien het. Help my om te besef, Here, u is die enigste God vir wie ek my lewe wil gee. Kom ons verklaar hierdie volgende verklaring saam. Ek is afkomstig van God en die duivel het geen mag oor my nie. Ek sal nie twee gode dien nie. Ek sal nie beide God en Mammon dien nie. Ek sal God aanbid en hom alleenlik dien. Net soos my hemelse Vader vir die voëls in die hemel sorg, net so sal hy ook vir my sorg. Net soos hy vir die lelies in die veld klee, net so sal hy ook vir my voorsien. As ek allereers sy koninkryk en sy regverdigheid soek, sal hy al hierdie dinge vir my byvoeg. Alles in die hemel en op aarde behoort aan God. Hy is die heerser oor alles en voorsien in al my behoeftes. God skenk aan my die vermoë om rykdom te bekom. Hy voorsien ryklik vir my genot daarvoor. Danksy God se bevel en my gehoorsaamheid is ek geseënd. Ek is geseend in die stad, ek is geseend in landelike gebiede, my kinders is geseend, my besigheid is geseend, ek is geseend wanneer ek inkom en ek is geseend wanneer ek uitgaan. Ek is die kop en nie die ster nie, ek is bo en nie onder nie. Die Here seën alles waarin ek my hand slaan. Ek verbind myself daartoe om vry te bly van die liefde vir geld. Ek is tevrede met wat ek het en in alle omstandighede. My aardse besitting sal vergaan, maar God bly vir ewig staan. Hy is my alles. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die goedheid en dankie dat U ons bron is en ons voorsiener is. En Here, dankie dat U in alles wat ons nodig het vir ons voorsien. In Jesus naam.
Ek wil jou uitnooi om deel te raak van een van ons Connect groepen. As jy nog 'n deel is van een van ons Connect groepen nie, asseblief kontak ons. Ons wil so graag hê dat jy moet deel vorm van een van ons sirkelverhoudings en deel vorm van een groep waar jy kan nader aan die Here groei en ook nader aan jou medegelowiges groei. Dan wil ons julle herinner aan ons Victory Weekend. Ons het 'n online Victory Weekend die eerste naweek in Oktober. Jy wil dit nie mis nie, so onthou om aan te teken.